Donderdag aand, welkom. Tyd vir Pretoria FM se aand nuus saam met my Sarina Bosman. In die bulletin, die Grondwethof sê Mkhwebane se skorsing is geregverdigbaar en vermeende parlement brandstigter kry woede-uitbarsting in hof. Die Grondwethof het beslis dat die openbare beskermer, advokaat Busisiwe Mkhwebane, se skorsing geldig is. Die Hooggeregshof uitspraak wat haar skorsing omgekeer het, is ook tersyde gestel. President Cyril Ramaphosa en die DA het die Grondwethof genader nadat die Wes-Kaapse Hooggeregshof Mkhwebane se skorsing omgekeer het. Luidens vandag se uitspraak van die adjunk hoofregter Mandisa Maya was Ramaphosa se skorsing van Mkhwebane in Junie verlede jaar gegrond op regverdige redes. Die hof het ook Mkhwebane se aansoek om haar vervolging ongrondwetlik te laat verklaar van die hand gewys. Een persoon is in hegtenis geneem in verband met die onlangse aanvalle op vragmotors in die land. Volgens die polisie word die persoon verbind met 'n vragmotor wat onlangs op die N2 by Piet Retief in Mpumalanga aan die brand gesteek is. Daar is sedert die naweek altesaam 21 vragmotors in KwaZulu-Natal, Limpopo en Mpumalanga aan die brand gesteek. Afriforum het intussen die inhegtenisname van 'n verdagte wat na bewering betrokke was by die vlaag vragmotorbrande verwelkom. Die burgerregteorganisasie meen egter dat die ware toets vir die polisie gaan wees of hulle die 12 persone van belang wat in verband met die voorvalle ondersoek word, sal kan vastrek. Afriforum meen dat indien die persone met die aanvalle verbind kan word, sal die polisie inligting kan bekom oor die oorsprong van die aanvalle en die groepe wat moontlik daarvoor verantwoordelik is. 'n Spesialistpaneel by die Fort England Hospitaal het bevind dat Zandile Mafe nie in staat is om hofverrigtinge te volg of die onregmatigheid van sy optrede te verstaan nie. Mafe word daarvan verdink dat hy die parlement in Januarie 2022 aan die brand gesteek het. Die uitslag van sy psigiatriese evaluasie is vroeër vandag in die Wes-Kaapse Hooggeregshof onthul. Mafe het tydens vanoggend se hofsaak 'n woede-uitbarsting gehad en meen hy het die gebou gebrand omdat hy wil hê dat die parlement moet skuif van Kaapstad na Bloemfontein of Pretoria. Mafe het tydens sy uitbarsting ook vir regter Nathan Erasmus gesê dat hy nie bang is vir 'n lewenslange vonnis nie en te velde getrek teen die wit mense in die land. You took me to the psychiatrist. That is not a psychiatrist, is a court, is a private court. So me, I don't want whites in this land. They must bring back land to black peoples. Die saak is tot 10 Augustus uitgestel. Mediese dokters verbonde aan verskeie hospitale in Engeland het vandag met 'n reuse staking begin, wat beskryf word as die grootste staking in die geskiedenis van die Verenigde Koninkryk se staatsbefondsde Nasionale Gesondheidsdiens. Die jong dokters sal waarskynlik eers Dinsdag, die 18de Julie, terugkeer werk toe. Mediese personeel, insluitend dokters, verpleegkundiges en paramedici, het die afgelope 8 maande aan verskeie stakings deelgeneem. Dit weens kwessies met betaling en personeel wat reeds in die COVID-19 pandemie ontstaan het. Luidens berigte is owerhede bekommerd oor die impak wat die jongste protesoptrede op pasiënte se veiligheid gaan hê. Dis die nuus van die dag. Dankie dat jy saam gekyk het. Jy is welkom om hierdie plasing met vriende en familie te deel en lewer gerus kommentaar op enige van die stories hieronder. Môre aand maak ons weer so. Tot ziens. Hoop, glo en leef in Afrikaans.